Hierdie is sê dit soos dit is. Vandag gesels ons met Dawie Root, 'n ekonoom wat weet hoe om komplekse dinge vir Jan Alleman te dekodeer. Dawie, net om jou 'n uh, bietjie uh, ongemaklik te laat voel, jy is die hoofekonoom van die Efficient Group. Ek uh, verstaan nie van jou nie, maar ek verstaan jy is veralnik die mees aangehaalde ekonomie in die land. Maar uh jy hoef nie daarop te reageer nie. Baie dankie ek waardeer dat jy hier is. Um die laaste keer wat ek jou sien was jy op pad Kilimanjaro toe. <laughs> Vertel ons uh in 'n paar sinne jou ervaring. Ek dink die beste beskrywing van hierdie hele Kilimanjaro uitstappie, he, want dit is bietjie meer as 'n uitstappie rekening, is dit dis is dit was 'n emosionele ervaring. Dis net daar's natuurlik 'n fisiese aspek wat wat iemand begeefs vir is in Sparges maar dit was niks anders as 'n emosionele ervaring. Mens staan net verstom voor die die grootsheid van hierdie berg. En as jy uiteindelik bo-op by die krater en kyk so in die krater in, dan die grootsheid van die krater. Dit is net alles oorweldigend. Ja. Ek dink dis die beste beskrywing is emosionele ervaring. Ja. Dit was dit was vir my sonder enige twyfel een van die wonderlikste goed wat ek nog in my lewe gedoen het. En dit het regs laat nie so moeilik nie. Daarbij die die Reserwebank het uh en laaste paar dae die repo koers verhoog met 50 basispunte maar dis nie so belangrik nie maar wat dit meebring dat die primêre uitleenkoers nou 11% is as gevolg van dit ek hoor dat die meeste ekonomiese sê dis 'n goeie ding uh daar's ook wat sê ehm um, Suid-Afrika het groei bro brood nodig en ek ehm uh, dit lyk my die twee goed werk teenoor mekaar ehm um, spandeer 'n paar minute om verduidelik vir ons jou posisie en en die die hele kwessie van groei versus uh inflasie uh in die rol wat hierdie koersverhoging daar inspel. Wel ons ek, miskien kan ons begin by inflasie, maar kom ons herhaal 'n paar goeders wat ons nou alreeds weet. Uh, inflasie is 'n slegte ding. En dit is 'n slegte ding om verskeie redes. Inflasie vat geld weg uit mense se sakke uit wat gewoonlik afhanklik is van 'n vaste inkomste. Dis net tipies mense wat 'n salaris of 'n loon verdien. Jou geld word elke maand minder werd. So dis daarom is inflasie 'n slegte ding. Inflasie is ook 'n slegte ding want uh, inflasie vir mense wat geld skuld, kry eintlik 'n voordeel in inflasie want hulle skuld word in reële terme minder terwyl mense wat geld gespaar het se spaargeld word minder werd. Ja. So dis 'n slegte ding vir daai tyd. So dit lei tot eintlik spanning tussen spaarders en leners in die ekonomie. Maar as een ding wat inflasie eintlik baie meer sleg maak en mense praat baie min daaroor en dit is inflasie verwrig die prys syne Nou ons praat die hele tyd van 'n vrye mark stelsel, ons hou van 'n vrye mark sal sal, maar wat is 'n dinge se vrye mark sal sal nou eintlik? 'n 'n Vrye mark stelsel is 'n stelsel waar individue vry toegelaat word om hulle hulpbronne in die ekonomie te allokeer of toe te ken. Dit beteken ek kan self besluit hoeveel tomaties ek produseer of hoeveel tomaties ek verbruik of hoeveel van my arbeid ek verkoop prijs. en teen watter prys. En pryse speel 'n krities belangrike rol en daardie proses van die allocasie van hulpbronne in die ekonomie. En wanneer al die pryse aanhou styg, kan ek nie meer die syne sien nie en kan ek nie meer my hulpbronne optimaal allokeer nie en kan jou ekonomie om daardie redes nie behoorlik funksioneer nie. So laat ek dit miskien net herhaal. Onthou in die Sowjetunie Destys was alle pryse vasgestel op 'n sekere vlak. Pryse mag nie hoor gewees het op 'n tyd plek as ander plek. Die prys van brood en melk en kaas, die hele lot, almal was presies dieselfde dwarsteur die hele Sowjetunie. Dit was onwettig geweest om melk dieër of goedkoper te verkoop as die voorgeskrewe prys daarvan. Die gevolg daarvan was alles was baie goedkoop in die Sowjetunie. Jy kon dit net nie kry nie maar dit was baie goedkoop geweest. Pryse speel 'n baie belangrike rol in die ekonomie, want dit sê vir ons, produseer meer van die en produseer minder van daai, verbruik meer van die en verbruik minder dan, van, van daai. So voortdurend moet pryse verander, want dit gee vir jou daai seine in die ekonomie. Maar wanneer alle pryse aanhou styg, kan jy nie medisyne sien nie. Hmm. En daarom kan jy nie meer jou hulpbronne optimaal allokeer nie en daarom sal jou ekonomie swak presteer. En dis meer belangrik, as jy alle goeder wat die ander slegte dinge van hom vlei. So inflasie is baie sleg, ons moet dit almal baie goed verstaan. Dan wat is die definisie van inflasie? Nou daar's twee definisies van inflasie. Die eerste een is goeder word duurder dit verstaan ons almal. En ons praat almal van hierdie definisie. Maar as 'n ander definisie van inflasie wat ek eintlik verkies. En die ander definisie van inflasie is jou geld word minder werd. Nou hoekom ek daardie definisie verkies is want 'n stygging in die prys van petrol byvoorbeeld is nie inflasie nie want as die petrolprys styg en die bramamynprys daal, dan dan kan my my rand nog steeds dieselfde mandjie van goedere koop byvoorbeeld. Maar as alle pryse aanhou styg, dan sê dit inflasie of indien die waarde van my geld, my rand voortdurend minder werd word, dan is dit ook inflasie. Nou, dis soos ek sê, ek verkies die tweede definisie want dit plaas die die klem op die waarde van geld en nie op die sui pri, prys wat styg van so byvoorbeeld die petrolprys byvoorbeeld nie. So mense met daai onderskei baie mooi verstaan. Goed, so hoe stop mense hierdie proses van inflasie? En dis nog 'n belangrike ding. Inflasie is nie 'n gebeurtenis nie. Inflasie is 'n proses. En hierdie proses het een ding waarop hy lewe en die ding waarop hy lewe is geld. Dit is onmoontlik om inflasie te hê in 'n omgeing waar jy nie geld het nie. In 'n ruilhandel omgewing is dit onmoontlik om inflasie te hê. Byvoorbeeld, ek ril my skaap vir 10 honderds, byvoorbeeld, en as ek nou iewes kyk, 12 honderds moet betaal om 'n skaap te kry, dan het ons miskien skaapinflasie, maar ons het hoenderdeflasie. As jy verstaan wat ek probeer sê. Die, die jy moet geld hê om inflasie te kan hê. En die ouens wat in beheer is van geld in Suid-Afrika in Suid-Afrika, in die meeste lande in die wêreld, is die Suid-Afrikaanse Reservebank. Nou word hierdie hierdie geldskeppingsproses en dit moet mense ook goed verstaan. Die geldskeppingsproses is basies twee bene. Die eerste een is die sentrale bank druk 100 rand Die R100 eindig op by die banke en die banke leen hierdie R100 uit in 'n siklus. Hulle leen dit uit en dit word weer gedeponeer en uitgeleen weer 'n keer gedeponeer. So die aanvanklike R100 word geproduseer deur die Reserwebank en in die stelsel gesit. Dit staan bekend as sogenaamde high powered money of basisgeld. Maar dis die kredietproses krediet daar agter wat meer belangrik is. Maar daai R100 word 'n klomp keer gebruik en dit vergroot of verminder dan nou die totale geldvoorraad in die ekonomie. En die Reserwebank het beheer oor daardie kredietproses deurdat die Reserwebank die, die prys van daai kredietproses bepaal deur rentekoerse. En banke gaan leen met altyd geld by die Reserwebank en die prys van die die, die die laaste rand uh, se prys word altyd deur die Reserwebank bepaal en daarom het dit 'n impak op al die rentekoerse in die Suid-Afrikaanse ekonomie of in enige ekonomie. En daarom gebruik die Reserbang rentekoerse uh om geld duurder en goedkoper te maak sodat die kredietproses nie groter te veel moet uh, toeneem nie want dit lei tot te veel geld in jou ekonomie. Dis nou 'n tipiese Milton Friedman terme uh, wat uiteindelik lei tot inflasie druk in die ekonomie. Kom terug na die re Reserbang se besluit om rentekoerse nie met 25 basispunte soos wat ek gedink het nie verteer verhoog nie maar met 50 basispunte. In klomp ouens is nou baie kwaad en miskien net so persoonlike ding. Klomp ekonomie is ook kwaad omdat hulle rentekoers met 50 basispunte verhoog het, want ekonomie hou nie daarvan om verkeerd te wees nie. Mm. So as jy as ek sê 25 basispunte die Reserwebank sê 50 basispunte op hy en dan sê die Reserwebank verkeerd, nie ek nie. So daar's so 'n bietjie van daar is so 'n bietjie van yeah. <laughs> so 'n ego ding ook aan ekonomie, maar die punt is jy die Reserwebank het besluit op 50, hoekom? En dan sê klomp hierdie is daarvoor. Ek het gesê inflasie is 'n proses. Nou, die Reserwebank is bekommerd oor die proses want die onderliggende inflasie is is bly bly relatief sterk in die ekonomie. Dis is nie uitspringers soos byvoorbeeld energiepryse en voedselpryse nie, dit raak 'n breë basis stygings. In stu, in pryse nou en die Reserwebank is bekommerd daaroor. So hulle die onderliggende tempo van 'n prysstygings is hulle oor bekommerd. Nog 'n ding waaroor die Reserwebank baie bekommerd is, is inflasieverwagtings vorentoe. Want hulle het gesien mense verwag inflasie in die toekoms gaan 'n probleem wees en een manier om mense nou regtig waar te kry om hulle verwagtinge te verander is om hulle te skok op die een of ander manier. Soos wat 50 basispunte inderdaad gedoen het. Maar nou skok, nou sou sou skrik as jy maar wag julle ouens en hierdie kredietproses moet ek net nou 'n bietjie minder aan aandag gee want die, hierdie reserwe mak is ernstig. Hulle gaan geld duur hou. So die inflasie verwagtinge word in die proses aangespreek. En dan miskien net 'n laaste punt oor inflasie en dit is belangrik om dit te verstaan. Em um, is dit is is baie beter. Inflasie, eh uh, rentekoerse of verstyginge rentekoerse is baie sleg vir die ekonomie. 'n Stygings rentekoerse is 'n stomp instrument. Dit slaan die ekonomie oor die kop. Dis sleg vir ekonomiese groei. Dit gaan beteken dat ons waarskynlik al reeds in 'n resessie is in Suid-Afrika. Ek dink ons is in 'n resessie in Suid-Afrika of ten minste bitter swak ekonomiese groei. Onder andere as gevolg van stygings in rentekoerse maar en dis 'n baie belangrike maar daar is baie ander goederes wat ons kan doen om inflasie af te kry maar die ander goederes is polities baie moeilik om te doen hmm. byvoorbeeld die staatsamptnare het 'n 7.5% verhoging gekry in salarisse dit is uiters onverantwoordelik hmm om sulke tipe van verhogings te gee vir staatsamptenare wat oor die algemeen baie onproduktief is en die is in die staatsfinansiërs in 'n in in die moeilikheid. So hoekom moet hulle beskerm word maar die res van die private sektor nie? Hoe op aarde kan ons toelaat dat Eskom meer as 18% se verhoging kry in elektrisiteitspryse? Dis nog 'n voorbeeld. Hoe op aarde kan ons toelaat dat die plaaslike voorbeeld, 'n plaaslike owerhede meer as 70% van hulle is finansieel deeltemal bankrot. Dit dra eintlik by tot die hele 'n konkompeterende omgewing wat ons het in Suid-Afrika. Die punt is, dis baie beter om 'n meer kompeterende ekonomiese of besigheidsomgewing te skep want dit op sigself gaan inflasie laag hou. Maar omdat daardie goed polities moeilik is om te doen, is die enigste ouens wat nou oorbly om die bal te vang, die reservemark. En dit is nie dit is nie die beste instrument nie, maar dis al wat ons nou oor het. So wys die vinger na waar dit wat dit nodig is. En die vinger wys die vinger na die regering toe. Wys die regering die vinger na die regering toe wat 'n oneffektiewe regering is, wat die verkeerde makro-ekonomiese beleid toepas. Wys hierdie vinger na 'n regering wat politiek speel deur die heeltyd toe te gee aan onproduktiewe vakbonde byvoorbeeld en dies meer en dies meer en dies meer. Dis eintlik die rede wat ons het vir inflasie. En miskien net 'n laaste punt. Hoë rentekoerse in Suid-Afrika is eintlik 'n teken dat ander goed in die land nie behoorlik werk. So as is die ander goederes in die landboerlad werk, dan gaan rentekoerse laag, laag wees in Suid-Afrika. Suid-Afrika se rentekoerse in reële terme is relatief hoog. Dis omdat ander goederes in Suid-Afrika in vergelyking met ander met lande baie swakker funksioneer en die staat en makroekonomiese beleid is 'n goeie voorbeeld daarvan. Davydie kosprysinflasie ja. is amper 10%. Dis korrek. Almal voel dit. Ehm uh, die middelklas kry baie swaar het 'n bietjie uh, elevated uh, lewenstandaard uit 'n kar en 'n huis uit skoolgeld vir sy kinders, syte kind op universiteit. uh verband lening. Hy voel al die goed, hy voel die prys van kos elke keer. Uh ek dink die gemiddelde huishouding sny al. Dan is daar die huishoudings onderdaardie wat wat uh, uh ek wat gesond wil leef en 'n gesonde paar goedjies koop sien hier of hierdie goed is baie duur. Ja. Hier is nou 'n demper geplaas met 'n te koers op die vloei van geld. Ja. Maar daai arme man, hy betaal nog meer. Is daar 'n ou wat sy kospryse afbring? Het dit al ooit gebeur wat 'n ou Ja, ja. Hulle, hulle hulle bring dit af. Ja, op kospryse is op en af, dit is baie wisselvallig en dis 'n goeie ding. De, dit hoort so. Ja. Nee, nee, ek weet. My my vraag was pryse gaan nie op en dan bly dit daar nie. Ja, pryse is geneig om om so 'n stikkie te wees om ja. om, om makliker op maar moeiliker af. In ja. in die gewoonlik in 'n omgewing waar daar minder kompetisie is. In industrieë waar daar meer kompetisie is, kyk byvoorbeeld net die tamatieprys op die vasprodukte markte. Dis op en af deeldag. Dis 'n ja. goeie ding want dit is baie kompetitiewe omgewing. Ja, ja. ja, ja. Maar sommige ander pryse is ek bevrees dit is nogal waar. Dit pryse oor die algemeen in die ekonomie nogal taai is. 'n Soort van taai is om af te kom en meer geneig is om op te gaan. Hoeveel eh uh, persone op die oomblik? ehm um, ontvang een of ander social grant ek het die ja. syfer 18 miljoen kom dit net 28 miljoen ek is nie seker nie pra kom hulle dink jy opmerking maak oor voetsel wat jy nou genoem voetsel pryse ja. Uh, ek weet nou onder hierdie tipe van omstandighede, wanneer dit kom by emosionele goeder, voedsel is 'n tipiese emosionele ding. Ek meen almal moet eet, anders raak jy dood van die honger. Mense praat ek is honger, gee vir my iets om te eet. Ek gaan nou hierdie vrae antwoord. En nou kry mense onder hierdie omstandighede baie keer om sien dit alreeds is dat politici en bureaukrate sê maar hier's ernsder iemand wat besig is om ten koste van die res van die gemeenskap 'n voordeel te trek. So gaan naam de hoarding of hulle pot op hulle goeder of hulle is besig met monopoliepryse of onkompeterende gedrag en so aan. Hierdie tipe van goed hoor mense onder hierdie van omstandighede want daar is baie arme mense en daar is mense wat letterlik honger ly le. en daarom kry jy nou die kompetisie of die mededingingskommissie wat nou allerlei ondersoeke en allerlei Die mededingingskommissie moet waarskynlik afskaal word. Die mededingingskommissie dra nie veel by tot hierdie land se se ekonomiese voorspoed nie. Die menin die, die probleem is 'n onkompetiterende omgewing. Ja. So verwag meer politieke en birokratiese ondersoeke en druk en moeilikheid van die owerhede af en die een of ander aard onder hierdie tipe van omstandighede. En korrupsie, dit maak nou moet jy oues Nee, as as ouens kon vry vrydelik kompeteer sonder korrupsie eties en, en maar, nie te wel ander beste produk beste prys dan word dan baie keer vingers gewys na besigheid en te sê jy is besig met onkompeteerende gedrag Enige besigheid wat nie besig is met onkompeteerende gedrag nie, daai besigheid gaan nie meer bestaan nie. Ons is almal besig met onkompeteerende gedrag. Ek wil nie kompeteer met jou nie. Daarom neem ek die beste mense in diens. Daarom maak ek seker so dat my mense behoorlik opgeleer is. Daarom het ek 'n goeie perseel. Daarom het ek goeie kapitaaltoest. Want ek wil nie met jou kompeteer nie. En as ek moet jou wil kompeteer of moet kompeteer, probeer ek beter as jy te wees. Ja, ja. So hierdie opmerking dat besighede is met onkompeteerende gedrag, dis wat besigheid doen. Hulle wil nie kompeteer nie. Hulle wou beter wees as iemand anders dan. Hoe dit dan ook al sy, hoeveel mense is afhanklik? Wel, ons het in Suid-Afrika niemand weet reg hoeveel mense nie, maar ongeveer 62 miljoen mense. Van die 62 miljoen mense is daar so wat 20 miljoen mense wat uh, eh sosiale oordragte van die staat kry direk. Van eh uh, dan is daar nog oorblywend so wat 8 miljoen mense wat hierdie COVID oordrag kry, hierdie spesiale COVID oordrag kry. So is 28 miljoen mense wat elke maand by die staat inkomste kry in die vorm van 'n oordrag. R350 is die koue oordrag net so te loop so wat bitter min is. Dis nie naas my genoeg vir iemand om op te oorleef nie, maar dit help. Dit daarop sonder enige twyfel. En dan het ons so wat 2 miljoen staatsamptenare. Nou ek sluit hulle in by die oordragontvangers. Nie almal nie, want ek kan nie baie duidelik sê nie. Daar is baie staatsamptenare wat hopeloos oorwerk is en hopeloos uh, onderbetaal is, maar as regtig het ons 'n baie, baie besondere swak staatsdiens in Suid-Afrika, met heeltemal te veel betaal word en heeltemal te min werk. En ek het plons en daar's om... te veel van hulle. Nie noodwendig te veel van hulle nie. Daar's nie noodwendig te veel van hulle nie. Wat ons veral 'n baie goeie voorbeeld is plaaslike owerhede. Wat jy het by plaaslike owerhede, jy het 'n klomp chiefs en bitter min ouens wat die potholes regmaak en hierdie stukke nou rowbote regmaak, maar elke daar is elke direkteur of 'n jong direkteur generaal of 'n ding erns met 'n sekretarisse in 'n in 'n 'n kar wat hy erns te jou op my rekening gekoop het en so. On. So en daai ouens dra nie werk ook by tot my welstand of my beter omgewing in my, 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 my plaaslike owerheid nie. Die ouens wat wel bydra tot plaaslike vrede beter te laat funksioneer is eintlik wat die, die padhols regmaak. Maar padhols regmaak is nie 'n baie gewilde loeba nie, maar om a, om a, om 'n direkteur-generaal ernstiger wees, dit is 'n baie meer gewilde loeba. En so wat is nodig het om te doen, ons moet miskien meer mense in die staatsdiens aanstel, maar mense wat doen wat hulle veronderstel is om te doen. En dit gesê dan wil ek ook 'n opmerking maak. Miskien moet ons ons senior staatsamptenare in Suid-Afrika baie beter betaal maar die goeies moet ons baie beter betaal en van die slegstes ontslaa raak. Maar dit sit 'n hele klomp van hulle daar met net omdat hy ernstiger iemand ken. So die hele ding is eintlik te mekaar en 'n gemors. Om terug te keer. So ons sien dan nou in Suid-Afrika so wat 30 miljoen mense wat by die staat elke maand 'n inkomste kry. Nou moet jy ook onthou, ons het in Suid-Afrika 13 miljoen mense wat in die privaat sektor werk. Daai 13 miljoen dra die res van die 62 miljoen mense in die land. Dan het ons so wat 12 miljoen mense wat werkloos is in Suid-Afrika. Ons het die werkloosheidskoerse, so jy weet, dangaf... so jy het nog nie hulle getel en en het hulle nie getel nie. Daar is 'n bietjie dubbeltelling. Da Daar is 'n to... bietjie dubbeltelling. Daar is 'n bietjie dubbeltelling. Daar is 'n da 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 bietjie dubbeltelling. Daar is oorvleueling hier. So so ons het in Suid-Afrika dan nou 12 miljoen mense wat werkloos is. Ons het 'n werk gloeset koese van honger wat jou definisie is sien nou maar 45% op die breër definisie. Uh ons het baie belangrik, ons het stygende, ons het hoë vlakke en stygende vlakke van absolute armoede. Absolute armoede beteken mense gaan slaap honger. Dit beteken hulle kry nie genoeg kos om te eet nie. Nou dis 'n baie gevaarlike ding. Veral in 'n omgewing van stygende voedselpryse wat I dink onderstreep ek word dit beklemtoon en hou ook in gedagte dat ons het 'n verkiesing binne 'n tompie maande in Suid-Afrika politici gaan vir ons die son en die maan en die sterre belowe van nou af en dit skep spanning addisionele spanning en ons is waarskynlik in 'n oorgangsfase waar ons van die ANC begin ontslaar ek. Ons is aan die begin van die einde van die van die ANC wat 'n goeie ding is kan ek vir jou sê en en dit op sigself is ontwrigtend van aard. Suid-Afrika is op 'n mespunt gebalanseer op verskeie vlakke. Hier's groot veranderings besig om plaas te vind in die land en dis groot veranderings wat nou hmm. nog gaan plaasvind hmm. oor die volgende tyd en dit is ons almal se verantwoordelikheid om verantwoordelik op te tree. Jy moet nie in die strate gaan loop en mense opstook op om die en daai te gaan doen en opstaking steun so. want 'n klein vonkie kan hierdie hele spulletjie aan die brand steek en ek is baie baie bekommerd daaroor oor sosiale geweld in die strate. Ons het dit gesien, nie te lank terug nie. Daardie tipe van goed het weer 'n keer gebeur. Ons het almal 'n verantwoordelikheid om verantwoordelik op te tree en te weet dat hierdie is 'n land met verskriklik baie sosio-politiese ekonomiese spanning binne-in hom en 'n klein dingetjie kan, kan die hele spruitjie laat ontplof. Ja, sekerlik, daar is sekerlik eh uh, eh uh, instansies of persone wat juis daai ding wou skep want dit is in daardie klimaat wat hulle gedei. Dit is hulle groei, 'n groei plek. Ehm uh, armoede ehm um, 30 miljoen mense wat op een of ander uh, wat wat op ons belastinggeld lewe. Uh in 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 daai 13 miljoen mense werk wat belasting betaal, 'n klein persentasie betaal 'n baie groot 'n uh, 'n oh, ja. uh, groot deel van uh nee uh, ek miskien het 'n syfer daaroor gee. Ehm um, nou kom die regering en sê hulle wil uh, basiese inkom staan instel. Ek wil net net bietjie daaroor gesels. Ehm um, da, ek ek weet van uh, ekonom wat sê, dis eintlik bekostigbaar. Is dit werklik bekostigbaar? Ehm um, want uh, die argument is hier's geld en dit kom terug na die ekonomie te die hele tyd. So jy gee uit, jy kry <laughs> terug. Maar maar kan ons dit bekostig en die probleem is as jy dit eenmaal gedoen het, kan jy dit nooit weer stop nie. Jy jy jy, jy, jy kan dit nooit. Jy praat bietjie met my daai. Daar's daar's 'n paar kom ons praat baie eers oor daai laaste opmerking gemaak het die idee is laat as ek eendag spandeer op 'n arm persoon dan gaan spanneer uit die 1 rand in die ekonomie dan dan word die ekonomie eintlik daardeur gestimuleer ja. dit is natuurlik onwaar Dit is onwaar want as daai argument geldig is, dan moet ons al die arme mense 'n miljoen rand 'n maand betaal. <laughs> Natuurlik moet homself finansier. So dit is mos nou duidelik dat hier so ergste iets fout is met hierdie argument. En 'n nou, ander voorbeeld hoe kom jy iets fout is met hierdie argumente is is dat Suid-Afrika 'n lopende rekeningtekort. 'n Lopende rekeningtekort beteken ons voer meer in as wat ons uitvoer, wat dan ook beteken dat ons verbruik meer as wat ons produseer. Daaroms as jy geld spandeer in die ekonomie, gaan alles nie terug in die ekonomie nie. 'n Groot gedeelte daarvan gaan China toe. Dink net so 'n bietjie daaroor. So al solank as wat jy 'n lopende rekeningtekort het, beteken dit jy het nie 'n tekort aan vraag nie. Ons het voldoende vraag. Ons het te veel vraag in die ekonomie. En die argument om vraag verder te stimuleer, maak nie sin nie, want daai ekstra vraag word voorsien deur produksie in China en ander lande waarvan ons invoer. OK die ou wat jy sê dat die ou wat die 350 rand kry spandeer dit op 'n produk wat in China vervaardig word nie nee, enig hy nie, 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 nie maar in totaal vir die in totaal, in totaal die, ek, ek vir ja, dit is my ja, punt ja. ja so en totaal die totaal vir die ekonomie die die die, die, die rede hoekom mense daai argument aanvoer hulle die, die argument is ons het meer vraag in die ekonomie nodig om 'n ekonomies te milieer. Die antwoord is ons het nie meer vraag in die ekonomie nodig nie. Ons het voldoende vraag want as ons as ons as ons 'n tekort aan vraag gehad het, het ons 'n lopende rekening surplus gehad ja. en nie 'n tekort nie. Ons het 'n tekort. Ons het soveel vraag dat ons totale vraag moet voorsien word onder andere uit die buiteland. uit So hierdie dit dis daai argument geld net nie eenvoudig nie. Behalwe dit as dit dan so is, dan kan hulle mos 'n miljoen rand op elke arm persoon spandeer. So dit duideliker dit nie gemerk. So daai argument moet ons in die bed sit en sê dit is net eenvoudig onwaar. Dan wil ek ook sê, dit is ek dink nie Suid-Afrikaners kan toelaat dat dat ander mede Suid-Afrikaners doodgaan van die honger nie. So ek is gekwalifiseer ten gunste van hierdie tipe van oordragte. Maar 'n goeie sosiale ondersteuningsnetwerk is, is ondersteuningsnetwerk met minder mense en nie meer mense nie. En elke jaar is daar meer en meer en meer mense op hierdie ondersteuningsnetwerk. Wat daarop dui dat iets anderster in die ekonomie erns verkeerd is is 'n by so gaan hom 'n basic income grant 'n antwoord hierop en ek kan nou nogal daarvoor ek kan nou nogal dit ondersteun 'n basic income grant dan nou moet jy nou net verstaan wat beteken dit 'n basiese inkomste oordrag beteken die basiese definisie daarvan beteken almal in die land kry argumente daar wat 1000 rand van die staat af maak nie saak of jy ryk of arm is of jy werk het of nie jy werk het nie maak nie saak nie almal kry 1000 rand van die staat dit is 'n suiwere basiese inkomste oordrag en as dit die benadering is dan kan ek nogal daarmee vrede maak en dink almal in die land kry R1000 'n maand. Party mense betaal baie meer belasting natuurlik. Eh uh, vir so die R1000 gaan nie vir hom 'n verskil maak net wenig nie, maar vir arm mense gaan dit 'n baie groot verskil maak. Dit is baie meer eenvoudig om te administreer so 'n ja, werklike basiese inkomste oordrag is sekerlik iets wat ons kan oorweeg. Maar of As jy dit nie sou wil doen dat dit 'n werklike universele basiese inkomsteoordrag is nie, dan moet dit 'n basiese inkomsteoordrag wees met sekere voorwaardes daaraan gekoppel. So byvoorbeeld, hulle doen dit in Brasilië en nogal baie goed. Dit staan bekend as sogenaamde means tests. As jy as jy oordrag vir jou kind wil eis by die staat, dan moet jy bewys die kind is ingeënt, byvoorbeeld die kind het 'n sekere minimum gewig, die kind gaan skool toe So indien ons dit dan nou wil maak net vir 'n sekere groep mense, arm mense, argemente daalbe, dan moet daardie mense bewys dat dit werklik waar nodig. In die geval van van 'n kinderoordragte by Vreulse, ek graag wil sien dat die pa se naam op die geboortesertifikaat staan. Net so eenvoudig is dit. Die pa se naam moet net op die geboortesertifikaat staan en die in die in die die ma moet aandui dat sy alreeds by die pa gaan eis het vir ondersteuning vir die kind en sy kan eers by die staat geld eis as hy al klaar eers, eers by die pa Geld gee. Dit word natuurlik met by die ouers bydra tot die kind. So dis die tipe van goed. So aan die een kant moet jy dit of universeel maak vir almal of jy moet dit spesifiek maak met allerlei string reels daaraan verbonde. Maar dit maak op die eind eintlik nie saak nie, want op die eind gaan dit as die vraag kan die fiskale fys, rekeninge dit, dit bekostig? En die antwoord is sonder enige twyfel nee. Ons kan dit nie bekostig nie. Die staat se rekeninge is baie diep in die moeilikheid. Die staat se skuldvlakke staan vandag <laughs> nou dit daar se klomp Daar's ook 'n klomp soos hulle sê smuke in myne daarso omdat die minister van finansies het ons hieso 'n lekker wol oor ons oë getrek oor die werklike stand van die staatse finansies. Maar hoor wat ook al sê, die staatse skuldvlakke is rowwe genegewing van 73 74% van BBP. Dit is besig om toe te neem teen 'n tempo van so 3% per jaar of so. Die ekonomie gaan nie groei nie. So binne allewore jou teller, hoeveelheid staatsskuld is baie met jou nommer, die grootte van die ekonomie bly klein, hy word selfs kleiner. So daai verhouding beweeg in die verkeerde rigting en ons gaan wat bitter bad binne binnekort gaan ons in 'n moeilikeheid wees want die staat gaan net nie eenvoudig te veel skuld hê. En die ouens wat daai skuld finansier, is tipies ouens soos byvoorbeeld pensioenfonde en versekeraars en baie belangrik die banke. So die banke gaan op die ooi en sit met te kom staatsskuld wat wat mense nou vra oor kan vra. Kan die staat nou in 'n posisie wees om die skuld te kan terugbetaal? Ons kan daar oor gesels as jy sou wou. So die antwoord ons is kan dit nie hierdie tipe van goederes bekossig nie en die enigste antwoord op hierdie op die langtermynantwoord, ons moet materieelse plek sit om die ekonomie te groei en as ons dit nie doen nie, is ek bevrees as ons op pad nou 'n plek te waar ons ja. behoorlik pakslag honderd. So dit is onvermydelik. As ons nie die regte ding doen nie, gaan ons ons vasloop. Ek dink nie een van ons wil 'n uh, arm persoon op die straat doen. 'n nee. Persoon wat vanaand honger gaan slaap nie. En uh, jy kan enige saak om aan vra, as jy bereid om te help, dan gaan hy vir jou sê verseker, ons moet dit doen. Dis hoekom ons hierdie hoë belasting betaal. Ons vra net om goed spandeer word, maar die feit is met die beste bedoelinge. As ons nie die regte goed doen nie, dan uh, gaan ons ons op 'n koel vasdraai. Uh en die dag as jy daar vasdraai jy het groot probleme want ek wil net dit vir jou vra hier by aansluit ja. die kwessie van belasting. Ehm um, het die staat nog ehm um, ruimte vir belastingverhogings? Uh, ja. Want om, ons ons praat oor 'n uh, 'n uh, teestand teen belastingverhoging. Ben, belastingweerstand. Uh, uh, Weerstandigheid. Uh, weerstand, weer, uh, maar ehm um, ons kan eintlik niks aan doen nie. Jy kan natuurlik, ons doen dit al reeds. Ok, maar jy moet dit verduidelik, ja. maar ehm um, ehm um, ons betaal maar miskien miskien uh, doen ons dit regs en op 'n manier wat ek self nie bewus dalk doen ek dit onbewuslik, maar is die staat is ons daar waar die staat eintlik nie meer aan belasting kan torre nee. nie. Kan ek net vir jou ding opmerking wat jy nou gemaak het oor besigheidsmense is baie gelukkig om belasting te betaal as dit goed aangewend word. Ek verskil nogal daarvan en ek dink dit moet so wees nie. Ek is ek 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 wil dit gekwalifiseer sy die die kyk hoekom wil ek 'n sentbelasting betaal, maar daar is 'n mate van gelateigheid ek dink van wat moet ek nou doen? Wat wat moet ek nou doen? Uh so ek sê dit in daai konteks. Ek kon baie meer met my geld gedoen het. Ek kon baie meer mense ge- ek kon baie meer gedoen eintlik waar die klem. As ek ja. as ek ruimte gehad het want 'n uh, entrepeneur in sy wese daar is welfaartskepping. Maar 'n uh, uh, entrepeneur hou daarvan om 'n salarisse te betaal. Dis lekker om mense te sien, dis lekker om te sien daar's vooruitgang. Dis dis goed om dit te sien. Ja. Kom as jy gaan nou 100 jaar terug, né? Nou, Dan nou kyk jy nou, wat was die mens geworde mense vrywillige bydrae tot sosiale dienste. Sosiale ondersteuning by nie regerings wat ons nou noem nie regeringsorganisasies. So hoeveel mense het 100 jaar terug vrywillig geld bygedra tot tot kinderhuise en sulke goeders en dit's baie meer as vandag. Baie meer as vandag. Natuurlik in totaal, as dit minder as die totale belastinglas, maar daar was baie meer mense het 'n vreeslike klomp geld vrywillig in die verlede gegee. Vandag gee mense baie minder geld vrywillig, want hulle sê mos ek betaal mos belasting. Hierdie geld is veronderstel om daarvoor aangewend te word. Tweedens, die geld wat in die verlede vrywillig betaal was, was dramaties meer effektief aangewend as die belasting wat vandag deur die staat aangewend word om hierdie fonders teel, dieselfde tipe van goed te bereik. So die die punt wat ek wil maak, jy is heeltemal reg, mense uit mense is goeie goeders. Mense wil graag die medemens help en jy wil dit graag vrywillig doen en mense sal dit doen. Maar wat ek met jou verskil. Die primêre eh uh, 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 verantwoordelikheid van 'n besigheidsman is om 'n suksesvolle besigheid te bedryf. Jy kan nie iemand anders ter help as jy nie eers jouself eers help nie. Dit is die storie in die vliegtye. As jy die, as iets gebeur en hier suurstofgoedetjies val af, moenie eers die kinders help nie. Maak seker jy kan jou self help en jy sit eers dan eers gaan jy help hierdie kinders en iemand anders wat ry. So dit is jou belang, dis hierdie primêre verantwoordelikheid. Dit maak seker jy het 'n suksesvolle besigheid. Maak seker jy is nog 20 of 20 jaar hier. Red jouself in jou besigheid, want ja. dit is die grootste bydrae wat jy tot die land kan maak om 'n suksesvolle besigheid te hê. Alraight, kom terug na die na die belastingverhoging. Daar's 'n ding wat bekend staan as 'n Lafferkurwe. Dis slim ouet hierdie ding uitgefikker. Hy het gesê as jy belasting verhoog en dan kry jy meer uh, inkomste as jy meer belasting verhoog kry minder meer inkomste maar op 'n sekere kolisie belastingverhoging begin jy minder inkomste te kry. Nou die rede hoekom jy minder inkomste begin te kry is veelvoudig, daar's 'n klomp redes. Hoekom? Een is mense sê men nou betaal ek te veel, nou gaan hulle aggressief begin om belasting te ontduik dan betaal nou baie einkrediet staat minder of jy praat soveel druk op ekonomiese aktiwiteite dat die ekonomie net eenvoudig nie meer die las kan dra nie en dan minder groei wat uiteindelik lei tot minder belasting uh, of mense sê men moet luister dis nou te erg ek waai ek gaan op 'n ander plek liewer my besigheid bedryf nou dis waar ons nou is Ons kan natuurlik sekere belastings verhoog. Ek dink byvoorbeeld ons kan persoonlike inkomstebelasting verhoog en jy mag miskien 'n bietjie meer geld kry. Maar as jy kyk na persoonlike inkomstebelasting, daar's 'n klein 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 handjie vol mense. Dis die belangrikste belasting van die minister van finansies. Daar's 'n klein handjie vol mense wat omtrent al die belastings betaal. Nou daai ouens kan immigreer. Dis die ouens met die vaardighede. Hulle hulle is besig om te waai. Hulle is waai die land ietsie. Hulle belasting verders behoeg. Nie net wenaig die belasting nie, maar die kombinasie van hoër belasting sowel as goeder soos byvoorbeeld hoë misdaad en swak ekonomiese groei en so on. Die ouens waai net. En as jy al belasting nog verhoog sê, dit, sorry vir jou. Ek gaan ek is gonners. So jy kan nie persoonlike inkomstebelasting regtig weer verhoog nie. Kan ek net 'n opmerking maak? Die fiskus in Suid-Afrika, die staatsrekeninge is die mees herverdeelende fiskus in die wêreld. Ja ja. So die ouens wat betaal is nie ouens wat kry nie. Dit die herverdeling van die ryk na die arm toe is met die aanname jy staats effektief en produktief wat natuurlik nie die geval is nie. So 'n persoonlike inkomstebelasting kan jy beswaar. Jy kan dit verhoog, maar jy gaan nie eintlik meer geld kry nie. Die die grootste grofs ouens wat in elk geval persoonlike belasting betaal is daai ouens wat 5 600 tot 700 000 rand per jaar salarisse kry. Dis die, hulle is nie die top uh, verdieners nie. Die top verdieners wat 2 3 miljoen rand per jaar of so verdien. Daar's so min vir hulle as jy hulle belasting verhoog, gaan jy nie meer geld kry nie, daar is net te min van hulle. So die enigste manier om meer geld uit persoonlike inkomstebelasting te kry is eintlik om die middelklas meer te belas en jy gaan nie, jy gaan nie, die, die hoër inkomste ouens daar's 'n min van hulle jy gaan nie meer geld kry nie. So jy kan nie persoonlike inkomstebelasting verhoog nie. Die tweede belangrike belasting is BTW, belasting op toegevoegde waarde. Dis 'n indirekte belasting. Dis 'n dis is sogenaamde regressiewe belasting. Polities is dit 'n no-go. As jy BTW verhoog dan komsal gaan komsal te straat toe. Wat jy moet doen teoreties, jy moet al hierdie uh, vrystellings op voedsel en so met jy alles afskaaf. Dan mag geen niks mag 'n nulrydt word nie behalwe uitvoere. So niks mag 'n nulrydt word be betaal TV nie. Eh uh, en as jy arm mense wil help, maak dit meer sin om hulle direk te help as hulle om hulle indirek te help. Moet byvoorbeeld geen BTW op brood nie. Want ryk mense koop vir hulle gou vir vir hulle honde brood om te eet by voorbaat. So as jy jy moet jy moenie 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 belastingstelsels gebruik om goed te bereik nie. Gebruik die uitgawekant van die begroting. So weer eker BTW kan jy nie verhoog nie. Die derde belasting, die belangrikste belasting is belasting is maatskappyinkomstebelasting. Minder as 1000 maatskappye in Suid-Afrika. 770 om die presiese nommer te gee. 770 maatskappye in Suid-Afrika betaal 2/3 van die totale maatskappybelasting. Daai maatsheid die belasting maatskappybelasting in Suid-Afrika is hoog. Dit is hoor is die meeste ander lande in die wêreld. Wêreldwyd is maatskappybelasting besig om af te kom. Maatskappybelasting gaan uiteindelik waarskynlik hier so rondom 14% internasionaal ernsder begin stabiliseer. Suid-Afrika's baie hoër as dit. Ons kan nie ons maatskappybelasting verhoog nie. Dit beteken net besighede gaan vaai. Hulle gaan nie in Suid-Afrika kom besighede doen nie. Hulle gaan elders ander besighede doen want wêreldwyd is maatskappybelasting in elk geval besig om te daal. Jou vierde belasting wat jy kan potensieel verhoog is brandstofheffing. Nou brand is 'n vir grootse belasting. Sowat 80 miljard, 80-90 miljard wat hulle daai het kry. Brandstofheffing het alreeds alle belasting se slegste gekry. 'n Brandstofheffing het klopte tommie voordele wat ander belastings nie het nie. Dis dis 'n breë basisbelasting, dis 'n indirekte belasting, dis maklik om te invoer, dis moeilik om te ontduik en sulke goed. So daar's al dan en voordele bo sê nou maar maatskappybelasting. So die enigste plek waar jy meer geld kan kry is wanneer jy 'n brandstofheffing verhoog. Want nie een van die ander belangrikste belastings is beskikbaar om vir jou meer inkomste te kry nie. Maar op die eind kom dit eintlik maar net op een ding neer en dis die staat moet minder geld uitgee. Daar is nie meer spasie vir belastingverhoging nie. So die, in die inkomste kant vir die staat, jy het jou perk bereik. Waarom karring die regering nog met die nasionale gesondheidsversekering? Hoekom beter hulle nog somer? Is daar is daar 'n is daar 'n leef hulle in ontkenning? Ek meen hierdie ding gaan alles verwoes, lyk like dit vir ons onbekostigbaar. Nog 'n plek vir vermorsing. Net 'n vinnige ding. Hoekom hou hulle aan Pretoria meer? Kom jy nie by die punt wat sê weet jy dit dit dit, dit is nie, dis nie aan nie iemand by my verstaan as jy die, die die ANC regering en die hele ding, die hele kabal wat daarmee saamgaan. Is nie net die ANC regering nie. Onthou Kusato is deel daarvan en die kommunistiese partye is deel daarvan en daar's ek meen dit is een dit is eintlik een groot monster hierdie ding wat ons dan die regering doen. Hoekom is hulle hoekom ja. hulle, hou hulle aan met goeder soos die nasionale gesondheidsversekering ja. byvoorbeeld? Ek kan ek miskien net die opmerking maak ek dink nie die die nasionale gesondheidsversekering gaan 'n realiteit word nie om twee redes. Daar is nie geld nie. Ja. dit kan netjie verskyn. En 'n goeie ding uh om 'n incompetent, die Engelse woord is net beter. Om 'n incompetent regering te hê is dat hulle kan ook nie 'n slegte idee implementeer nie. Hierdie ouens is net nie eenvoudig nie in staat om dit te doen nie. Maar hoekom probeer hulle? En hulle gaan probeer. Hulle probeer dit om verskeie redes. Hulle probeer dit want daar's ideologiese ding en dis 'n baie belangrike dryfveer agter dit alles. Jy hoor hulle noem hulle self comrades. <laughs> ek het laas weer iemand comrade gesê toe ek in graad 3 was toe ons 'n soaring eagles wat selfs geheime ons koorde in alfabet geaat vir mekaar. So dit is my verskriklik kinderagtig die Comrades, maar hulle gebruik ander woorde soos developmental state. Dis 'n voorbeeld daarvan. Wanneer ons praat van uh, capitalist exploiters byvoorbeeld of samespanning, dis alles woorde wat gebruik word deur mense aan die linkerkant van die politieke spektrum en dis wat ons het. So ideologies het ons 'n spil wat uh, nie almal van hulle nie. Uh en die meeste van hulle is maar net daar vir die ride, maar daar is 'n paar regte mense wat ideologies verskriklik sterk voel, ook togte sosialiste. Soos byvoorbeeld ouens soos Ebrahim Patel. Hy's 'n regte kommunis. Hoe op aarde hy verantwoordelik is vir die portefoolio waarvoor hy is, maak net eenvoudig nie sin nie. Uh Pravin Gordhan, hy's 'n regte kommunis byvoorbeeld. Uh, so hy's regte in sy hart uh, wat hulle sê 'n bleeding heart kommunis. So daar is 'n klompie van hulle, maar die maar baie van die ander ouens is daar, hulle gee nie eintlik om oor ideologie nie, hulle is maar net daar vir die ride alles daarmate wat kry toegang tot grootse groot salarisse, uh, kry toegang tot kontrakte en natuurlik alere en nou ander geleenthede en alles daarmee saam. Nie almal van hulle nie, maar daar, daar is baie geleenthede vir korrupsie in diesmeer. Soos ons weet, uh, in die regering, maar ideologie speel 'n groot rol. Hulle hou aan met hierdie ding want daar is om ideologiese redes en hulle hou aan met hierdie ding want dit skep geleenthede vir die Die part, vir die regering en al die, al die hangers aan rondom die regering met nuwe kontrakte en alles wat daarmee saamgaan. Maar dit is onbekostigbaar en dit sal 'n mislukking wees. Ek het geen twyfel oor. Maar dit is, is soos ek wat met 'n uh, handelaar onderhandel oor die koop van 'n Rolls-Royce. En ek hou maar aan met hom. Ek sien hom gereeld hy kom sien my. Die realis, realiteit is ek gaan nie die Rolls-Royce Rolls koop nie, maar dit laat my goed voel. Ongelukkig. Uh, uh, dit impres my ontvangs as hulle hier instap uh Ferreiraki. Ja. Ongelukkig is dit nou maar so. Kyk, daar's ja. al daai klomp toetsse gedoen met die NHI of nasionale gesondheidsversekering aan betref en hierdie toetse, die uitslae van hierdie toetse, 'n toets loop iets. Die die die, die data da, daar daar rondom word nie beskikbaar gestel nie, maar dit was 'n mislukking geweest. So hulle het dit 'n paar keer al probeer hier en ja, daar en dit was mislukkings ja. geweest en dit gaan hierdie ding gaan ook 'n mislukking wees. Hulle gaan dit net nie verder nie kan doen. <coughs> Dawid, ons praat bietjie oor ons banke. Die, die Battlefield dis dunke in die moeilikheid en ek weet nie ek weet baie hoe veel is net gerigte in ehm uh, jy kan meer praat oor onder onder, onderliggende eh uh, oorsake die gebeure by die, die Silicon Valley Bank het skielik 'n klomp goed getree die tweede grootste bank in Suid-Afrika het het gevou en eh uh, die mense wat geld het vra wat maak ek met geld as ek het want dit ehm um, wat gebeur met ons banke en wat is die blootstelling van ons banke aan swak regering? Ehm um, ek ek neem aan daar is 'n goeie regulatoriese raamwerk vir ons banke. Ons banke word eh uh, hoë gegradeer. Ehm um, ons hoor dit, maar tot watter mate is hulle blootstelling aan swak regering 'n uh, probleem en hoe Totute mate is persone se geld wat in banke lê in gevaar in Suid-Afrika. Ja, miskien met mense net die basiese probleem van 'n bank verstaan. Nou die basiese probleem van 'n bank is dat hy vat korttermyn geld en dit leen dit langtermyn uit. Ja. So as al die korttermyn deposante kom en sê soek my geld terug, dan gaan die bank nie geld hê nie. Dit dit staan bekend as 'n banklopie of 'n run op 'n bank. So banke het nie het gewoonlik nie genoeg geld nie want die probleem is hy vat kort geld en hy leen dit lank uit. En die rede hoekom hy dit doen, want kort geld se rentekoerse is laer as lank geld se rentekoerse. So die verskil tussen kort wat hy betaal op die kort termyn en wat hy kry op die lang termyn, dis sy winsmarge. En dis die probleem van 'n bank. Nou wat nou gebeur het in Amerika die afgelope tyd? Ons verstaan net wat het gebeur met Silicon Valley Bank. Silicon Valley Bank het 'n klomp deposito's geneem, basies te 0 rentekoerse. Hulle hulle het 'n klomp deposito's van mense gevat en Hallo, die rede hoekom dit posisies gevat in langtermyn staatsseffekte gaan koop. Persone het net hulle geld daar gaan stoor. Want daar is nie op daardie stadium was daar nie rente gewees op korttermyn deposito's nie. En dit was veral tech companies. Dis wat die naam van Silicon Valley Bank. Dis reg. So dit is baie klomp tech companies geweest, so tec maatskappye. En dan vat hulle hierdie klomp kontant wat hulle gekry het en hulle koop tipies staatsseffekte daarmee en hulle kry op 1%. So dis nou nie veel, maar jy kry ten minste 1%. Die begaan rentekoerse te styg in Amerika nou onlangs. En kortetermynrentekoerse begin nou te styg en nou moet jy die bank begin om rente te betaal op kortetermynrentekoerse. Maar as kortetermynrentekoerse styg en langtermynrentekoerse styg, dan daal die waarde van langtermyn staatseffekte se pryse. OK? Die waarde onthou jy daries daarin belê. So jou langtermynbaat is word minder werd en jou korttermynlaste moet jy meer op begin betaal en toe raak die bank in suf in. So maklik is dit. Sy bates was minder gewees as sy laste. En toe staan 'n bank loop hier en almal onttrek hulle geld en dan val die hele osproketjie mekaar. So dis eintlik die Federale Reserwebank van Amerika wat hierdie probleem veroorsaak het. Probleem noem ek in aanhalingstekens, want dit is op 'n manier presies wat hulle wil probeer bereik. Hulle rentekoerse aanhou verhoog tot een van twee goederes breek of tot werkskepping wyskerp afneem in Amerika, want dit is 'n teken dat die ekonomie stadiger groei of tot inflasie skerp begine daal in Amerika. Een van hierdie twee goeters moet meegee. En hulle gaan nou nou mentekoerse te verhoog om dit te doen. Ongelukkig het hulle nou iets anders ter gebreek en dis die banke, veral hierdie marginale banke, soos byvoorbeeld Silicon Valley Bank wat hierdie eenvoudige basiese bankmodel gevolg het nou die federale reservebank van amerika is nie te bekommer daaroor nie ek dink die banke in amerika en wêreldwyd is baie beter gekapitaliseer vandag as 10 jaar terug maar dit is nou maar die prys wat betaal word dis nou met die prys van strenger monetêre beleid van die banke begin omval in die geval van credit suisse is daar heeltemal 'n ander storie agter hierdie ding dis maar net swak besig oor al vir baie jare kom en credit suisse het hom net uiteindelik omgeval en ubs het hulle oorgeneem in die geval van suid-afrikaan Suid-Afrika se banke, ons hoor nie eintlik van Suid-Afrikaanse banke wat omval nie. Hmm. Uh, dit gebeur so af en toe met 'n ou klein bankie op die, op die kant ergster maar en dit is ongelukkig so. En die rede hoekom Suid-Afrikaanse banke nie omval nie, daar's so 'n klompie redes. Een of van is dat Suid-Afrikaanse Reserwebank is besonder streng. So marke banke in Suid-Afrika is baie baie goed gekapitaliseer. Nog 'n ding is banke in Suid-Afrika is baie baie groot. Uh, en natuurlik as 'n gevolg van die strenger regulasie oor banke in Suid-Afrika is banke in Suid-Afrika ook baie duur. Bankwees in Suid-Afrika is baie duur. Ehm um, en wat ek graag sou wil sien is meer kleiner bankies en ek sou graag wil sien meer banke gaan so af en toe onder. Want dis 'n goeie ding in enige behoorlike funksionerende ekonomie. Want 'n vrye funksionerende gesonde ekonomie is 'n ekonomie wat voortdurend nuwe goeder skep in voortdurend ou goeder vernietig. Dis 'n proses van vernietiging en herskepping van nuwe goeder. En 'n besigheid wat omval, daardie besigheid se kapitaal was swak aangewend en as jy 'n besigheid likwideer wat uh, om watter rede ook al, dan kry iemand anders die geleentheid om hy se skaars kapitaal weer 'n keer aan te wend. So dis nie 'n slegte ding as 'n besigheid tot niks gaan nie want dit is deel van die proses. Dis deel van die proses van groei. Dis 'n dis 'n creative destruction proses wat bekend en is. En dis 'n goeie ding. Ongelukkig is ons banke in Suid-Afrika so verskriklik gereguleer, baie gesond, maar baie duur. En as een groot probleem wat ek het met ons banke, dis is nog nie daar nie, maar dis 'n probleem wat op pad is. Ons finansiële stelsel in Suid-Afrika, een van die grootste potte of jy van die grootste finansiële instrumente in Suid-Afrika of die finansiële markte in Suid-Afrika baie groter as die aandelebeurs is die kapitaalmark. En die kapitaalmark is waar die staat hoofsaaklik die meeste van sy geld gaan leen. Nee nee, die staat nie, maar die staat is baie verre die grootse lener daar. En die ouens wat die geld verskaf aan die staat is ouens soos byvoorbeeld pensioenfonde en versekerings en ook banke. En banke koop staatsseffekte en hulle gebruik hierdie staatsseffekte by die riepekoers by die Reservebank en die Reservebank aanvaar dit as hoë kollateraal, hoë kwaliteit uh ehm um, uh, uh, waarborge van die so dis dit word uh, jy, moet, jy kan nie geld gee nie alleen by die reservabank jy met iets in ruil gee en banke gee tipies staatseffekte en ruil by die reservabank so hulle het 'n klomp staatseffekte op hulle balansstaat ook en indien die staat aanhou om sy, sy finansies so te wan bestuur soos wat hulle nou doen dan ons is alreeds afgeradeer na junk toe so genoem dit junk of gemors maar glo my daar's nog junker en junkster so ons kan nog verder afgeradeer word en dan sit banke eintlik met swak kwaliteit bates op hulle balansstaat hmm en dit kan uiteindelik 'n impak hê op ons finansiële op ons banke en natuurlik op ons finansiële stelsel. Ons is nog nie daar nie, maar dit is, as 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 die staatse finansies aanhou om te verswak soos nou die geval is, gaan ons uiteindelik in 'n plek kom waar sussie banke in Suid-Afrika ook in die moeilikheid kom. Nou eh uh, uh, Sakerman wil sy wil sy wil sy geld eh uh, goed belê en hy wil 'n soetjie verskans teen hierdie gebeure ja. en eh uh, die dollar was was is jy moet praat oor die washof is 'n uh, 'n veilige heenkome. Uh, ons vat bietjie ons geld ja. uit, ons gaan plaas dit daaro en ons sê as as dinge hier skoei vloep dan dan het ons geld daar en uh, hier is redelike stabiliteit ensvoorts. So jy weeg maar die goed op. Maar nou is daar gebeure in die wêreld wat die dollar onder druk plaas. plaas. Ek, ek ek sê nie hierdie nie, ek vra. Ja ehm um, so hoe die Arabië en Iran en eh uh, Brasilië en die ouens begin in die wan uh, handel dryf is die dollar nog 'n veilige plek? Eh uh, is dit is, want want as die regering aanhou hier wan bestuur moet ons ons geld op 'n ander plek ook hê praat met my oor die dollar. Okay, net net oor Suid-Afrika, jy weet, in Suid-Afrika het ons nie amptelike ek dink hulle praat daaroor, maar ons het nog nie amptelike deposito versikering nie. So teoreties wat gebeur as 'n bank in Suid-Afrika omval en verloor hier deposito's? Ja. Maar in die praktyk wat gebeur, die reservangse waarskynlik instaan vir 'n bedrag waarskynlike bedrag tot so wat 50000 of miskien bietjie meer of so. So dit is so die reservebank se so waarskynlike deposito tot 'n mate probeer beskerm, maar die groot het deposante... hulle in het hulle in die geval van BBs bank, het hulle het hulle ingestaan vir Ek dink hulle het nie ingestaan vir die deposito's van instellings soos by provinsialiteite nie. Ek dink hulle het die deposito's oh, verloor in die bedie. Ja. Okay. Uh, maar uh, so, maar daar is sprake daar van my reservebank wil dit nie graag doen nie want die deposant het ook 'n verantwoordelikheid en ja. dit is die proses van wat ek genoem het is goed as banke by vir ons so af en toe onder gaan en dit is jou en my se so verantwoordelikheid om seker te maak jy plaas jou geld by 'n bank wat gesond is en as jy jou geld by 'n bank plaas wat nie gesond is nie dan gaan jy swak besluit van jou uiteindelik beteken jy gaan jou deposito verloor en in Suid-Afrika is dit nie so nie kleinerige bedrag tot 50000 of so wat sal waarskynlik deur die staat deur die uh, reservebank goed gemaak word uiteindelik vir die rekening van die belastingbetaler net so terloops. So. so, so maar die bank in Suid-Afrika is gesond, so daar's nie 'n probleem nie tot nou toe nog. So wat moet jy doen as jy depesante se besigheidsspan in Suid-Afrika gebruik, Suid-Afrika se banke vir transaksiedoeleindes, belê selfs in Suid-Afrika se banke as dit nodig is. Daar's baie instrumente beskikbaar, maar ek uh, moedig mense altyd aan om te diversifiseer. Dis maar net 'n goeie basiese beleggingsbeginsel. En een waarvan is laat nie met onder andere diversifiseer internasionaal. En ek vat baie vir my kliënte se geld die land uit. Ek maak skep vir hulle strukture internasionaal. Dis 'n goeie ding om seker te maak jy is internasionaal ook gediversifiseer. En, en en in 'n geval is daar net meer beleggingsgeleenthede internasionaal. Maar jou beste belegging, net soos terloops, daar's drie groot beleggings wat jy doen in jou lewe. Jou belangrikste belegging is 'n belegging in jouself. Maak seker jy het die nodige vaardighede. Dit beteken opleiding onder andere. Die tweede belegging is jou eie besigheid. Dit is dit is baie belangrik. Dis belangrik om te belê in jou eie besigheid. Ek kan nie jou geld so goed bestuur soos jy self nie. En eers as jy sukses daarvan gemaak het Dan vat jy van die geld van die tafel af en gee dit vir iemand anders ter om namens jou te bestuur. Dit noem mens diversifisering. OK. So jy moet internasionaal onder andere diversifiseer dink ek. Dan die strukture, moet ek net noem is baie belangrik. Maak seker jy het die regte strukture in plek. Daar's allerlei nadelige plekke. Dan wat gaan word van die dollar? Wel 100 jaar terug was die belangrikste geldeenheid in die wêreld die Britse pond. Net 'n interessante ding. Die Britse geldeenheid sterling staan of ster, pond sterling. Hulle geldstelsel of hulle geld ons het nie die regte woorde daarvoor in Afrikaans nie maar hulle geld in 'n sterling en hulle hulle eenheid is die pond. In die geval van China het hulle soortgelyke stelsel. Hulle geldstelsel is die rembi en hulle eenheid is die yuan. So jy kan eintlik remember of Juan gebruik maak en maak die saak net. Soos in Brittanje kan jy of sê remember kan jy of sê pond of jy kan sê stelling. So, wat is die belangrikste geldeenheid vandag? Die belangrikste geldeenheid vandag is die Amerikaanse dollar en daar's 'n klomp redes hoekom. Een rede is want almal gebruik die dollar, daar gebruik almal die dollar. En dis 'n baie belangriker rede want as jy nou die enigste ou is wat 'n selfoon het en niemand anders het 'n selfoon en dan kan jy hom nie gebruik nie. <laughs> dis een van die redes daarvoor. So, so selfoone het, het is gewild. Dis maklik om om te gebruik. Dis maklik, dis 'n maar baie belangrike wat mense soms nie besef nie, die Amerikaanse dollar. As ek surplus Amerikaanse dollars het, die Reserwebank byvoorbeeld, hulle het platinum uitgevoer, ons het hulle sê jy kan jaag met 'n klomp dollars. Hulle sê dit net onder sy bed nie. Hy vat dit die dollars of in 'n bank nie. Nee, of in 'n bank. Nie. Hy vat dit die dollars en hy gaan beleë dit terug in die Amerikaanse finansiële stelsel, tipies in Amerikaanse staatsseffekte wat bekend staan as T-bills of Treasury bills. Dis die meeslikuidste mark in die wêreld. Daar's geen willekeurige beheerregulasies nie. En die Suid-Afrikaanse Reserwebank vat ons reserve, ons dollar reserve hulle het dit tipies in tibies in Amerika. As jy byvoorbeeld ekstra heroes het en jy wil dit gaan beleë in in Europa, dan het jy nou keuse. Jy kan Duitse boons gaan kies of jy kan Griekse staatsffekte gaan kies of jy kan Italiaanse staatsffekte gaan kies of jy kan miskien Franse staatsffekte gaan verkies. Die punt is, hulle het nie 'n verenigde kapitaalmark soos Amerika nie. Dis 'n gefragmenteerde kapitaalmark wat dit wat dit minder likuid maak en minder aantreklik maak en daarom is die heroe 'n minder aantreklike geldeenheid as die Amerikaanse dollar. Die heroe sou te loops, hulle is wel besig om 'n verenigde kapitaalmark tot geleilik tot stand te bring, maar die enigste geldeenheid wat ek dink die dollar in die medium termyn potensieel so bietjie kan ontaes die dominante geldeenheid is sekerlik die heroe om die rede kapitaalmark. As jy eksterne rembies het en jy wil dit in China gaan belê kan nie nie. Baie sê jy 'n kwota uit want hulle het baie streng valutabeheerregulasies. So nou as jy na nou al hierdie goedes nou, nou kyk, dan is dit baie duidelik dat die Amerikaanse dollar gaan nog lank die dominante geldeenheid bly. Uiteindelik gaan ook die dollar soos alle geldeenhede. Ek meen alle geldeenhede in die geskiedenis van die mensdom is was altyd vernietig gewees deur politici. Hulle het nog altyd vernietig So is hulle ook besig om die dollar te vernietig en wel is besig om die rand te vernietig. Dit gebeur nog altyd. En so gaan die dollar uiteindelik tot in uh, einde kom ook. Maar vir nou is die dollar die belangrikste geldeenheid en dit gaan nog vir 'n tyd lank die belangrikste geldeenheid te bly. Ten spyte daarvan dat Rembi word al meer en meer gebruik vir handel tussen China in Rusland en Rusland byvoorbeeld en tussen Iran, so 'n sulke goeder sal gaan gebeur, maar die dollar gaan nog steeds koning kraai vir lank. En uh, die afname van die dollar is nie 'n ding wat oornag kan gebeur nie. Nee, tog man, nou praat mense maar hulle druk dollars en sulke goedes, maar jy weet, die, die proses van dollar druk en quantitative easing en daai tipe van goedes is baie meer gekompliseer as net iemand druk 'n klomp dollars. Op die ware tyd is hy op die oomblikse besig met quantitative tightening, waar die Federale Reserve geld besig is om uit die stelsel te onttrek. So daar's baie meer. Ja. Dit gaan nie net, dis ja, ja. nie net die geval van jy site 100 dollars in die ja. stelsel en dit hang ook wat word van die dollar. Die regering gee die weste 'n uh, goeie skouer. En hulle doen dit eh uh, ietwat platant. Ja. <coughs> yeah. Ehm uh, ek verstaan daar's westerse ambassadeurs wat nie afspraak met die betrokke minister, ons minister van buitelandse sake kry nie en eh uh, die militêre oefening hier aan ons kus Uh dit is dis relatiewe uh koue skouer gee vir die weste. Hoe vertolk jy dit? Uh, ja, ja. Wat dink jy daarvan? Ja, dis nou dis nou mense met nou dis soos enigiets anders ter sys hier so 'n konteks. In hierse so, jy weet, daar's baie ja. bewegende gedeeltes hier. So. Ek dink kortliks wat belangrik is is die volgende. Die ANC het baie goeie verhoudings gehad met die destydse Sowjetunie. Ja. Die ANC vandag, daai ideologie, daai ideologiese bagasie daai kommunistiese bagasie dra hulle nog steeds saam met hulle. So dis die en die verhouding wat destyds se Sowetunie en die ANC was baie sterk en ons ken die storie van die Dessisakouoorlog in Baa Suid-Afrika was en so aan. Die Rusland wat ons het vandag is nie meer die selle Rusland. Dit is nie meer die Sowjet, weet u nie? Dit is die dis die die Russiese Federasie vandag wat kleiner is as die Dissese Sowjetunie. Die ouens in beheer daar is nie meer kommuniste nie. Dit is 'n om die waarheid is 'n regse regering. Mense kan dit selfs 'n verder regse regering noem. So ideologies is daar geen verband tussen die ANC vandag in die en die, die Rus, Russiese regering vandag hier. Daar's miskien miskien geskiedkundige verband, maar dit is 'n geskiedenis wat verband hou met die Detseid soos sou weet u nie en die ideologie wat daarmee saamgaan en sekerlik nie met die vandagse Russiese Federasie nie. So maar om ieno wonder seker maar romantiese rede of 'n versigtiging na die verlede toe of ieno wonder iets is die ANC nog steeds hier die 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 hierdie voor of ding oor Rusland terwyl dit 'n totaal ander plek is. Dit is 'n ander plek e uh, 'n terme van die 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 land, maar dis ook 'n ander plek in terme van ideologie, totaal enal anderster. So ek kan ek ek dink is miskien meer geval van anti-westerse gevoel as pro-russiese gevoel. So om die een of ander hier het hulle nog steeds hierdie pro-russ lande gevoel. Ek kan verstaan. En ek moet vir julle sê ek ondersteun dit nogal dat daar baie sogenaamde onverbonde lande is wat eerder 'n neutrale posisie wil inslaan. Ek dink Indië is 'n goeie voorbeeld daarvan. Uh, Rusland is belangrik. Rusland is 'n groot verskaffer van energie. Dis 'n klein land in terme van die grootte van sy ekonomie is nommer 12 of 13 in die wêreld. So is nie 'n groot land nie. Lande soos Italië is baie groter, sy ekonomie is baie groter. Dit gesê met my net noem, Rusland se ekonomie is baie groter as die hele Afrika saam. Die hele Afrika saam is so 2-3% van die wêreld se ekonomie. So Afrika is eintlik 'n bitter klein ekonomie. Suid-Afrika so self is minder as 0.5% van die wêreld se ekonomie. Maar ek kan verstaan dat onverbonde lande 'n soort van 'n neutrale posisie wil instel en ek dink ek stem nogal saam met Suid-Afrika se regering se posisie van neutraal maar nou moet dit werklik neutraal wees ja ja en werklike neutraliteit beteken nie dat jy saam met ouens gaan militêre oefeninge hou nie Ja. Werke geen neutraliteit beteken nie dat jy 'n koue skouer gee vir westerse regerings nie. Die weste, die Amerikaners en die Europeërs is baie groot en belangrike handelsnorde en beleggers in Suid-Afrika. Veral die Amerikaners gaan uit hulle pad uit om vir Suid-Afrika 'n baie spesiale handelsomgewing te skep. Ons is deel van die sogenaamde AGOA wetgewing, Africa Growth and Opportunity Act en ek weet die amerikaners kyk na Suid-Afrika en rus in Amerika se verhouding en eendag as die amerikaners sê genoeg is genoeg, hulle gaan ons afskop van hierdie AGOA ding of byvoorbeeld gaan dit 'n baie groot en 'n negatiewe impak op ons ek ekonomie. So ek dink ons benadering in die praktyk is verkeerd. Die amptelike standpunt van neutraliteit stem ek mee saam, maar wees versigtig saam met wie. Die, die rede vir die gesprek ja. is, is is juist dit. Ehm um, wat ons doen is neutraal en uh, ons moet uh, dalk meer doen om neutraal te wees Werk, in hierdie ding. Uh ons kan ons kan die belangrike handelsgenoote nou verloor nie. Dawie is 'n uh, is Suid-Afrika uh, 'n 'n mislukte staat? Ja. Ehm um, uh, by ons as jy in 'n bepaalde situasie jou bevind, as jy jou nou in die konstruksie bedryf bevind, dan ja. gaan jy sê ons is 'n mislukte staat. Ja. Ehm um, Proppies gemeen my daai. Ja, ja, Suid-Afrika mislukte staat, ek dink sonder twyfel kan ons sê ons het 'n mislukte regering. Ons het 'n regering wat misluk het. Daaroor het ons, ek dink kan, kan ons kan ons 'n redelike duidelikheid oor hê. Is Suid-Afrika mislukte staat en ek dink dis 'n bietjie van 'n filosofiese vraag miskien. Miskien kan ouse so bietjie miskien net praat oor hierdie ding van wat sê ding is 'n staat? En 'n staat is eintlik maar net niks anders ter nie as 'n 'n instelling ehm um, wat wat geweld monopoliseer. Dis wat 'n staat is. Natuurlike staat gaan gepaard met ander goederes ook. 'n Staat gaan geweld met byvoorbeeld regstelsel, 'n staat gaan gepaard met 'n vlag of 'n geografiese gebied of 'n militêre mag en sulke goederes. Maar maar in sy wese is 'n staat eintlik 'n organisasie of 'n instelling wat geweld monopoliseer. Nou hoekom ek dit spesifiek noem is want daar's 'n wat wat bekend staan as 'n sosiale pak. Sosiale ooreenkoms tussen mense wat in 'n staat bly of dan nou in 'n land bly. En die ooreenkoms is Ek gaan nie ek gaan nie reg in eie hande neem nie. Ek gaan nie reg om die regte toe te pas en geweld aan te wend om die reg toe te pas. Gaan ek in die hande van die staat los en die staat gaan daai wat mag wat hy monopoliseer gaan gebruik om my in die eerste plek te beskerm. Ek is bereid om daai ooreenkomste aan te gaan en ek as belastingbetaler is bereid om die staat te finansier op voorwaarde dat die staat my beskerm. Dis eintlik die die die, die, die primêre funksie van 'n staat. Dis die sosiale pact. Kom hier staat dit na? En die antwoord is nee. Die staat kom dit nie na nie. Ons het dit is 'n gevaarlike plek Suid-Afrika. Ons het geweldige hoë vlakke van misdaad. Ons het baie hoë mense steel goeder in Suid-Afrika. In Suid-Afrika die primêre funksie van die staat kom my nie na nie. Die staat, die spesifieke regering wat die staat namens ons bestuur, ehm um, kom nie sy deel van die ooreenkoms na nie. En vanuit daardie oogpunt kan mense sê ja, Suid-Afrika het gefaal in sy primêre funksies, want dit is nie 'n veilige plek om in te bly nie. Ons het nog steeds 'n land Mense erken die grense van Suid-Afrika. Ons het nog steeds 'n regstelsel wat vir al die senior howe wat goed funksioneer. Ons het nog steeds 'n sentrale bank wat goed funksioneer. Ons het nog steeds 'n finansiële stelsel en banke en finansiële sellsels wat goed funksioneer en goed werk in Suid-Afrika. En dit is nie totale wanorde in Suid-Afrika nie. Dit is ten spyte van die staat wat op klomp plekke gefaal het. Maar die staat het gefaal in sy rol om mense te beskerm. Die staat het gefaal in klomp funksies, die SARSbeheerinstellings en die plaaslike owerhede grootliks is finansiële en operationeel absoluut vernietig. Eh uh, die goed kyk wat is besig om te gebeur by Eskom. So van daai ho hoogtepunt af is die staat besig om te val. Maar om Suid-Afrika 'n mis, mislukte staat te noem, nee. As ons aanhou op hierdie rand dan kan ons uiteindelik begin om polities uitmekaar te val. Ja ja. En dit is nie om en dit kan vir jou voorbeelde doen. Daar's plekke waar dit wel gebeur. Jy het nou genoem na konstruksie. Dit is iets, dis is iets wat eintlik soort van 'n fiefdom geword het van 'n klomp kriminele. Uh daar's sekere provinsies. Ek meen kyk waar wys jy waar was die Vrystaatte provinsie onder onder Isimakhazule. Kyk waar was waar was die Mambuza toe hy 'n prunier was van die van die oos van die Mpumalanga bewe. Dis voorbeelde van hierdie warlords wat soort van kop beginne uitsteek het. Maar ons sê dat ons soos Somalia is, ek dink sekerlik nog nie so nie. Ja. Ehm, um, eh uh, die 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 vraag is dan, uh, dit, dit is waar. Ek meen dit hang af waar jy jou bevind. Daar ja. seker areas waar jy nou nie meer na so sal gaan nie. Nee. Jy ja. sal nie in die aand op sekere plekke ry nie. Jy sê vir jou kinders eh uh, moenie op sekere plekke ja. gaan nie. Ek is eh uh, my broer waai boer, hy gaan nie in die aand uit nie. Hy die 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 aankom op die plaas ja. is te gevaarlik. Ja, ja. En dan 'n goeie voorbeeld ook. So jammerteker ja. in die rede vol. Jy weet mense kyk, waar's die polisie vernaamd? Dan vermy jy daai plek. Want ja. die polisie is korrup. Dis waar. Ons het, weet dit, so, weet. So dit het gefaal, die staat het gefaal. Die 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 oomblik as die staat sy reg, sy monopolie op geweld, prys gee. En en dit klink vreeslik om te sê monopolie op geweld, maar dis wat ons verlem. Ek moet gaan 'n klag maak en jy moet my kom beskerm. Korrek dis amper 'n gevaar vir 'n burgeroorlog want daar uh, jy weet as jy reageer as jy daai geweld terugneem, die reg op daai geweld terugneem en jy reageer daarop dan word daar daarop gereageer en dan dan is daar 'n ding en ons is ver daarvan dan ons het nie daai daai denkwyse nie maar ons moet die staat weerhou daarvan om daai pad aan te hou loop ons is op 'n mespunt maar die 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 gewig gaan so 'n bietjie na die verkeerde kant toe wat kan wat kan ons doen ons tipe ja. sakelei um, om die staat tot orde te roep. Waar kan ons betrokke raak? Nou jy het, het vroeër baie belangrike ding gesê in terme van moenie uitsprake maak nie. 'n Belangrike plek is ons verhoudinge elke dag waar ons met mense omgaan. Ja. As elke keer wat jy 'n uh, ander persoon met respek behandel, wen jy iemand eintlik so bietjie oor na hierdie kant toe. Maar praat met bietjie met my oor waarmee kan ons wat kan ons doen om die staat tot orde te roep ek ek, ek dink uh, vir een ons is nie op pad na burgeroorloëte nie en daar's stomp heree as so hoe kom ek sou sê ons is nog steeds 'n demokrasie so demokrasie is 'n uitlaatklep vir so vir burgeroorlog dink ek is nie ons is nie op pad soontoe nie. En, en dan's daar 'n paar ander vereistes vir 'n burgeroorlog. Jy moet uh, jy moet opponerende magte hê. Wat wel moontlik kan wees is dis is anargie. Jy weet goed, geval net uit mekaar uit, maar ja. maar nie dis nie soos 'n burgeroorlog van twee of drie magte whatever mekaar beveg nie. Dit dink ek is uh, sekerlik nie die geval nie. Ek die die term wat jy wat ek moes dan gebruik het eerder is anargie. Ja. Uh daar da is nie die daar is geen potensiaal in 'n burgeroorlog nie, nie want nie al so, wil ek môre môre 'n Uh, iemand by iemand aansluit dan sal ek nie weet waar dit is. Daar is, so, nie, so, uh, da is nie, so, daar is nie daar is se plek nie. Maar allergie ehm um, die slegste vorm van allergie. Dit is die slegste vorm van allergie is 'n eh uh, is homaliese ding waar warlords en areas onder beheer van ouens is. Ons moet nie daar kom nie, maar ons moet nou weerstand bied om op, te sê ons moet nie daar net. Ons uit. is op pad met daai tipe, maar goed, maar ons is nog nie daar nie. Ja, so ja. hoe stop mense dit? En ek dink ons ons is besig om dit te stop. Ek het nou onlangs by besigheid al meer en meer begin hoor besigheid maak sy stem dik. Baie meer, baie meer, ek meen, tradisioneel in Suid-Afrika en, en wêreldwyd is besigheid eintlik baie stil. Besigheid, besigheidsouens is besig met besigheid. Hulle is nie besig met politieke speletjies nie. Hulle gee so af en toe donasie vir politieke partye wat ook al maar hulle is nie betrok nie, betrokke in die politiek nie. Uh, besighede mense kritiseer ook nie die regering nie maar dan sien dan soek jy nou vir moeilikheid jy verloor die kontrak of jy verloor die lisensie en goed as kompetisiehou met jou verkeerd gaan. Maar ek hoor al meer en meer vandag laat besigheid begin sy stem dik te maak en dis 'n goeie ding. So hou aan om jou stem dik te maak. Jy het die reg om dit te doen as besigheid om stem dik te maak. Op die ou end ook gaan hierdie goed net tot verandering kom indien ons 'n politieke verandering in Suid-Afrika bring. Dit beteken en ek dink ons is aan die voorant van die einde van die ANC wat 'n goeie ding is. So, en wat wat tydelik 'n groter onstabiliteit. Dit ontstek. gaan waarskynlik lei tot meer onstabiliteit in die kort en myn ja. Dit is wat politieke verandering, veral van Suid-Afrika se tipe van politieke verandering. So verwag onstabiliteit in Suid-Afrika, maar ons moet hier deurgaan en vertrou die demokrasie. So werk deur die prosesse, gebruik die instellings waar daar is. Moenie die wette breek die nie. Moenie gaan staan en belaglike plekke gaan aansluit wat bedreig om allerlei goederes te doen nie. Gebruik die bestaande prosesse waar daar is en sorg dat die demokrasieboordig funksioneer en dit is jou verantwoordelikheid om iemand voor te stem wat die regte ding gaan doen vir die land. En wat ek sien, ek dink ek het 'n goeie idee. En moenie dink dit gaan sonder hukk stote en stampe gepaard gaan nie. Dit lyk vir my asof die ANC onder 50% gaan kry selfs al kry hulle 51 of 250%. Ons is sekerlik aan die einde van die ANC. Dit gaan miskien nog 'n verdere 4 of 5 jaar. Nee, maar ons is aan die einde van die ANC. Maar dit lyk my hulle gaan onder 50% kry. Die mees waarskynlike scenario is tussen 45 en 50, wat beteken hulle sal met die kleiner politieke partye in, in koalisie gaan gaan en dan dan se dan se die, die einde van die ANC nog vinniger want die kleiner politieke partye gaan hulle pond vleis ook eis. As die ANC tussen 34 en 45% kry, lyk dit vir my is die kanse goed dat die ANC saam met die EFF in 'n koalisie gaan kom. En dan gaan die ANC nog vinniger tot 'n einde kom. Uh en as dit wel die geval is, dan praat ons van ons volgende president waarskynlik as Paul Moshetile en ons volgende jong president Julius Malema. Dit is sekerlik 'n moontlikheid. Dis hoe kom ek sê hierdie ding gaan met 'n klomp stampe en stoorde gedagte parad gaan in die proses om ons laat eraak van die ANC. 'n Derde moontlikheid seker die ANC 140% wat ek nie dink gaan gebeur nie of die ANC net meer as 50%. So dit is die tipe van mengsel van goeders waar ons onsself op hierdie stadium bevind. Maar moenie bang wees daarvoor nie. Dis deel van die proses neem polities deel, sluit aan by politieke partye en my sosiale eh uh, uh, gemeenskapsorganisasies. Daar's baie van hulle. Sluit aan by die goederes waarby jy by betrokke is byvoorbeeld en maak jou stem dik dier die regte kanale en uiteindelik jou verantwoordelikheid om my kruisie te trek agter die regte plek. David, baie dankie. Ek en jy is weer gesels. Hierdie was baie spesiaal. Ek waardeer. Dankie vir jou bydrae in uh in die groter uh Suid-Afrika in wat hier afspeel. Waardeer. My verreg. Baie, baie dankie. dankie vir die uitnodiging. Sidetusit is word aan jou gebring deur NIASA. NIASA dien die belange van werkgewers. Besoek niasa.co.za vir meer.